kry jy die werk onder die knie? Ek dink so. Is jy al lank in die besigheid? Ja, sê dit 5 komando. No way. Is hy hier nog die konge wat? Bykans 20 jaar terug. Ek het daar advertensie in 'n Suid-Afrikaanse koerant opgevolg en dit was dit. In Suid-Afrika? Destijds het ek net belang gestel in 'n vinnige paycheck. Ek het nooit gedink ek sal dit nog steeds doen. Lewe is snaaks. Hey, is jy alright? Dit het wel baie verander. Hoe verander? In die verlede het die nasie staat. Hey. Goed. Let gewoon. Was teken van 'n indringer gebaar? Luister. Where are your friends? Coming too. Roger that.
Al wat ek gehoor het is dat 'n ou groot baie kos. Ek kan maar Where are your friends? Spit it out. Where are your friends? Extract him. He's coming too. Roger that. Extract him. Coming too. Roger that.
extract him. Oi! Dat is hier weer, begrijp. Dat is kerk securiteit en weer zwakker. Uit! Roger that. You gotta extract him.
Roger.